Soos meeste by nou al weet, het ek nogal 'n redelike taamlike groot baard gehad en hom verwyder, want die ou het so groot geraak, hy moes hier begin betaal en hy wou nie. Toe is dit besluit dat is nou tyd om te groet. Seun, 'n paar jaar jonger, moeite bietjie minder. Ek moet sê om elke dag 1000 keer 'n baard te borsel is bietjie erg, maar die seun wil nie ophou nie. I mean, ek het voel vir my ek het gister hom geknip en nou is hy klaar weer besig om sy eie paaiemente te betaal. En voel vir my is net die ou wil terug en ek vra myself as my geloof maar net soos my baard sin was, want hy worry niks. Hy groei net en dis wat hy doen en maak nie saak wie wat dink of ek van hom dink of hom nie meer wil daai en nie maak nie saak of ek dink ek is mooier met hom of sonder hom. Nee, hy het net nie 'n saak nie, al wat hy weet is om te groei. En ek dink ons geloof moet ook so wees, net groei. En ja, as ons 'n grys kolletjie uitkom en ja, mense sal jou probeer skeer of knip of trim of kleur of maak nie saak wat nie, die uiteinde is daar nie eintlik veel wat daai persoon kan doen nie, want jy sal groei. Jy moet amper so 'n chemiese oorlogsvoering met hom toepas vir daai ding om dood te gaan. En nou nog steeds dink ek al bom ek hierdie ouetjie, sal hy nog steeds die volgende dag net weer terug wees. So moet my geloof ook wees. Moeilike dae, partykeer voel dit of ek geskeer word in my geloof of geknip word of die ding ruk hand uit en is 'n bos die baard tipe geloof, maar nog steeds. En as my geloof so kan versterk en so kan groei, dink ek dit sal ongelooflik wees. So mag jou geloof dan bietjie soos 'n baard wees wat nie geen ophou het nie en ons vanaand weer met 'n grinder moet beet kry.